Ek is Phillip Wessels. Ek was al die jare in die onderwys, so amper 40 jaar. En oorspronklik van die Suid-Kaap af. Ek het eintlik op Kaap Agulhas groot geword. En toe nou daarvan af op 'n paar plekke onderwys gegee en op die ou end op Waarskersbos, dis nou so 9 km hier van ons af. En ek was nog altyd vreeslik geïnteresseerd in visvang, hengel. Van kleins af. En veral die goed wat gebruik is om dit mee te doen. En ek het 'n groot versameling katrolle en visstokke en goeders het ek met die tyd saam opgebou. En toe ek die pos hier kry, het ek nou ook vir myself gesê, weet nou is ek nou by die see en die mense wat hier is almal visserman en nou gaan ek dan nou ek gaan nou 'n field hê. Ek gaan nou gaan ek 'n klomp goed bymekaar maak. En ek was so 'n maand hier. Toe ek tot die vreeslike slotsom gekom, ek gaan hier niks bymekaar maak. Want die mense hier het nie met 'n visstok of 'n katrol vis gevang. Hulle het met 'n swaailyn vis gevang. Met 'n handlyn van die kant af. Okay. En hierdie een is nou al nylon op. Hulle het nie sulke goed gehad nie. Hulle het hom bloot. Hulle het 'n dik koordlyn gehad. En dan het hulle hom gekoop en hy was spierwit, maar dit gesê hy was te sag. En dan het hulle gegaan en dan het hulle hom in by die slagpale het hulle 'n pot gekry met bloed in. En die bloed is gekook. En dan is hy spierwit lyn laat sak binne in die bloed. Ja. En dat hulle hom so rukkie laat in kook en dat hulle hom uitgehaal en dat hulle hom gespan en om droog te word. Daar was hy nou lekker hard gewees. Hy het nie so baie skurf, maar hy was nou uit nie maklik kinkels gemaak. Okay. En dan is die voorste stukkie is nou aangesit. Dan soos hulle nou dit genoem het, hulle het 'n stuk snoeklyn gevat. Jy kan nou sien hier is dik, is baie dis is 120 pond sterkte. En dan het hulle die jukkie aangesit. Dis 'n stukkie hout wat hulle mooi gesny het wat tussen die vingers kom. Okay. En nou aan die voorste gedeelte het hulle nou 3 stroppe gesit met hoeke aan. En die sinker kom onderaan. Die sinker is ook gemaak. Hy's redelik swaar, jy sien nou sien daar. Hy het 'n stuk bokvel hierop. Okay. Anders as jy hom sleep, dan skuur hy deur en dan gaan hy afval. En hy is in sand gemaak in 'n vierhoekie boks. Het hulle in klam sand gesit met die stuk metaal bo aan. Okay. Hulle het die warm lood aangegooi en dan hom nou net netjies afgewerk het en nou so gelyk het. En hulle het basies dan onder op die strand het hulle nou met hierdie lyne het hulle gaan visvang en hy het nou uitgewerk is amper soos ek weet nie of julle al gesien het hoe mense 'n slingervel gooi nie. Ja. Die draai hom eers langs jou. Ja. En dan op. En as hy dan bo jou kop is, dan los jy hom. En dan trek hy nou, maar nou kan hy nie op hierdie ding opgedraai wees nie, want dan sal hy mos nou net moet hy mos nou afhardloop. So hulle het hom eers afgerol. Die ou dik bloedlyn is nou op die strand neergesit. So 3, 4, 5 sulke lang rye en dan die ou nou gaan staan agter. Moet nie voor staan nie, dan gaan hy saam met die ding see toe. Dat hy hom nou geswaai en dat hy hom ingesteek in die water en agter op die sand, daar het 'n stokkie gestaan. Sommige tak wat hulle ingesit het hier, 'n paar stok. En nou is die lyn net om die punt gesit dat hy nie op die sand lê. Ja. En dit was sy manier om die vis te vang. Nou, jy sien daar is 3 hoeke. En hulle het hom ook so met die kurkies aangesit, stukkies kurkprop sodat jy nou die hulle nie so erg roes. En daar was mossels wat hulle daar op die strand uitgehaal het. Dis is die aas gewees. En dan het hy nou die spul in die water ingesit en hy het gewoonlik 3 gehad. 3 sulke handlyne. Op elke plaat, as hy nou die plaat is so plat, 'n vlak plek waar jy kan sien die water breek wit, dan was dit nou die plek waar hulle nou geglo het die galjoen gaan nou daar loop, want dit was eintlik galjoen. Dit was hulle kos. En dan hy nou tussen die 3 stokke het hy nou gestap die hengel aan en dan hy nou gevoel of weet wat daar aan. En hulle het geweldig baie vis gevang en ek het nou vir Felicity ook gesê ek en sy jare saam onderwys gegee toe sê ek vir haar dit was dikwels was hierdie kos dit was hulle kos gewees. Daar was nie ander kosse gewees nie. Om Johnny Eigelaar wat die Eigelaars hier voor die groot besigheid vandag nog is. Hy het in sy boek hier voor lê een van sy boeke. Wat hy geskryf het het hy en hy het gebly in Waarskersbos waar die nuwe gedeelte dat sy ma die middag vir hom gesê het my kind ons het nou skielik gaste gekry en ons het nie genoeg kos nie en hy sy swaailyn gevat en die 50 meter oor die duin gestap tot by die see ingegooi met 2 ou mossels vir aas aan en hy 2 galjoene gevang en hulle het almal die aand geëet
So dit was heeltemal 'n manier van lewe, want hulle het daai tyd was dit nog nie die groot bote nie, dit was nog die kleintjies. So daar was tye wat hulle nie kon see toe gaan. Daar was tye wat hulle nie met die nette kon verstrek nie. Dan was dit absoluut al 'n manier wat hulle gehad het om van te oorleef. Okay. So dit was vir hulle was dit om den brode selfs in Afrikaans, want daar was nie 'n ander manier, jy moes dit maar so doen. En maar hulle het baie vis gevang. Moenie fout maak nie, die vis was natuurlik volop oor as vandag. Dit moet ons aanvaar. Die eerste maal wat ek self saam met hulle gaan met een bom gegaan. Sit ons die dag, jy weet nou, hou ek die spul dop, ek het nou my stok en my goede. En ek sien aan die een lyn, maar daar is iets wat klik daar in die lyn. En ek sê vir hom, Gert, maar daar, ek dink daar is 'n vis aan. Toe stap hy so toe, toe tel hy die lyn op, toe voel hy. En dis los hom en hy kom terug. Ek sê vir hom, maar is daar nie 'n vis aan nie? Hy sê, ja, nee, daar is een aan. Hy sê, maar daar is mis nog twee aas. Met ander woorde, hulle het hom nie sommer vir een opgetrek nie. Hulle het hom opgetrek byteemal dat daar 3 galjoene aangewees het dan na een lyn. Okay. Hy sê want as daar een is, is daar nog. En ek bedoel soos jy sê, dit was vir hulle ongelooflik belangrik want dit is kos. Dis die storie. Okay. Ja. So was dit net die netse van Velddrif wat vis gevang het of was dit almal van die omgewing wat? Kyk, die meeste van die omgewing, ek gaan vir jou so sê, die boere wat hier was in 2-3 groot plase, maar op die plase het 'n klomp bywoners ook gebly. Okay. En hulle het in die seisoentyd, as dit byvoorbeeld nou koring gewees het, het hulle gehelp saai of gehelp oes, maar in die tussentyd, hulle het op daai ou se grond gebly, hulle het die reg gehad om daar te woon en hulle het vis gevang. Okay. Hulle het nette gehad en hulle het, toe was daar nog nie groot bote nie, soos ek sê, ou die af my gesê 1942. Dit is al 'n lang tyd terug. Toe rondom daai tyd het hulle die eerste engine skuit gehad. Okay. Dit was toe een met 'n binne engine en dit was alles hier by Silverberg gewees. Hier was nog niks hier in die hawe, hier was nog nie hawe niks gewees op daai stadium. Maar hulle daar was vishuise gewees en hulle daarvan aan af met die bootjies uitgegaan. So wat het die ontwikkeling op die dorp gebring? Die ander vis, net die vis. Net vis. Toe in 73-74 was hier 'n groot oplewing en dit was toe hulle die spoorlyn gebou het. Die Sissons al dan 'n spoorlyn. Okay. Toe het 'n klomp van daai Franse mense het hier gebly. Okay. En hulle het ook 'n groot kamp gehad daar 'n Noordhoekse kamp waar hulle voertuie in die goed gestaan het en hulle daarvan dan af die op die spoorlyn opgewerk. Okay. En toe hulle weg is, toe dit natuurlik nou maar weer maar visvang was maar dit was die groot rede gewees. Okay. Van die begin af was dit maar die eintlike ding. Want hier was, hier is tot vandag toe nog, hier is baie vis. En, nou, meneer Wessels, enige staaltjies van visvang van die dag? Kyk, die een... enige bygeloofies? Bygeloofies, onder die vissermanne, ja. Is daar ontsettend baie bygeloof. Dit is regtig iets, jy moet bytelmal, jy kan dit bytelmal saaf nie, glo oor die goed wat hulle voor, jy weet wat hy versigtig voor is nie, as die ding moenie, byvoorbeeld ligmaan, nou dit het hulle agtergekom, is nou nie 'n bygeloof nie, as die maan vol is, ja? Dan kom jou vis nie s'nachts op, hy kom nie op nie, hy bly onder, hy skryf, hulle wys vir jou daar op die, sonaar wys hulle vir jou, daar is vis, maar hy is te diep, hulle kan nie die nette kan hom nie kry nie. Okay. Maar as het donker maan is, dan is het nou weer iets heeltemal anders. Daarom het hulle ook, toe ek hier kom, was het vir my in die begin baie snaaks, dan sê hulle vir jou, maar ons hou nou vir die week ligmaan. Sê ek nou, wat is ligmaan? Hy sê nie, he, solank hy so helder is, let die skuite allemaal hier in die hawe, hulle gaan nie uit. Hy sê, want is tyd mors, as jy nou uitgaan, dit werk nie, daar is die visie. En daar is dit al so dat mense wel gegaan het en wel vis gekry het, maar ek bedoel, dit is 'n bygeloof daai, dit is 'n ligmaan, jy hoef nie te loop nie, dat dit bestaan nie, okay. Hy sal onderbly. Nee, en natuurlijk, ek het nou gedink aan een staalkie oor die visvangerij. Die groot vijand hier in die see is die rob. En kyk, die rob doen ontsettend skade, dit raak rarig een probleem, ek bedoel, ons is allemaal bezig om te sê, bewaar die goed en bewaar die goed, maar omdat die robbe vir baie jare eindelijk nie een vreselike vijand gehad het, die wit dood hy is maar sy vijand, maar die wit dood hy is ook maar nie so volop. Ja. So dan, dit is nou al, is een reuse probleem, die mense hier met die grootskuite gooi bijvoorbeeld die makkelijk by Robben Eiland. Hy sê, dit is swart, dit lyk soos
hulle swerm die hele net toe, soos hulle insak agter die vis aan, en hulle weet ook die vis is daar binne. Oh, okay. En om die goed nou uit te kry, jy weet wat is groot goed, ek moet jy praat van hy uitgegroeide rob is 'n reuse ding. Mm. Maar hier op 'n stadium het hier 'n see-olifant, jy gaan na wat uit die koue syde uitkom, het hier aan wal gekom. Okay. Maar dis nou praat jy van 'n groot ding, ek bedoel, as hy bedreig opkom, is hy daar teen dag. Maar ons het nou geweet van hom, hy toe hier al hier by so verby af, hy sien hier nou daar, leer die oude leer slaap, jy weet en so al aan, hy is op die ouwe en was hy in die Weslander, ons plaaslike korant was hy, een foto wat die ouwe omgesit het, toe was hy nou al dood. Maar die ding het nou maar so heen en weer, en twee manne gaan toe nou een aand, hulle gaan nou onwettig nou, maar net in die water sit door onder nou ry hulle met een Land Rover af, maar nou, die mag die ligte aan hier nie, want nou gaan die visinspekteurs jou sien. Maar nou meet hulle dan nou met die mylmetertjie hoe ver hulle nou gery het, nou hulle die net daar gespan vir die nag en nou môreoggend vroeg nou gaan hulle nou weer. As jy hulle ry toe nou af, nou hou hulle nou dop, hoe hulle nou nader kom, en die volgende oomblik waar hulle nie ligte aan nie, nie. Sê die een, maar daar is een rob, en kyk dit vir hulle is dit, dis doodsaak, as daar rob is, hy moet doodgeslaan word, want hy gaan hulle net een stikken maak. En al wat hy toe kry is agter die Land Rover se kussing was die slinger. As jy voor die oudtyd se kar kon jy moes staan met die slinger en die jeep sit hom nog gehad vir 'n noodgeval. Kussing voor hom toe grip haal uit en hy hardloop toe nou op. En toe hy toe nou by die rob kom, toe sit hy 'n rob en toe sit die see-olifant. Toe staan die ding op en toe besef hulle nou hoe groot is hy, want hy is hoër as wat die jeep se kap is. Ja. En daai man het die slinger weggegooi. En hy is tot vandag toe weg. Hulle weet nie of hy hom in die see gegooi het, of hy hom in die duine ingegooi het, maar ons weet net, dis die story van die slinger. Hy is weg. Klaar. Van skrik. So. Wel, baie interessant. Kan jy enige van die ander vissers onthou wat saam met die vis gegaan het? Vir die mense wat hier gewees het? Ja. Ja, die bekendste een was Omgeert Dali. Hy het al die jare, as hy wat so gesê het, nee, hy is nog twee aase. En dan was daar ook Omad Binneman. Omad kom jy nou by my, hy vraag of ek nie vir hom een visstok mooi kan oordoen nie, want ek doe dit vir mense in die katroon. Maar Omad het al die jare ook in die swaailijn gevang. Ek sê nie, is reg, ek maak hem van reg. Maar nou denk ek by myself, jy weet, om met een visstok te leer visvang, moet jy van kleins af begin, want anders sukkel jy verskriklik as jy soos golf speel. Ek meen, jy moet groot word, dan mis jy nie sukkel nie. En seker omtrent sê maand later, kry jy vir hom aan onder langs die see. Jy staan nie ou met die visstok. Ek denk my, wel, dis nie bad nie, ek meen, hy het vinnig geleer, want die lyn is in die water. En eerst toe hy nou optred, toe besef ek wat hier aan die gang is. Hy het eenvoudig die stok in die houer gesit, maar hy gee die lijn uit, vooraan het die swaailijn, en dan gooi hy om die water in, en dan staan hy met die vis donk. Dis toe sy manier van vis vang. Maar ek meen, hy het ook van al twee, het hy nou iets gemaakt. Nie was die ou mense het allemaal, hulle kyk, hulle het allemaal vis gevang. Die ou manne was om Frikkie slaai. Om Frikkie het met sy fiets, sy dikwiel fiets, het hy soet in die strand afgerei. Ja. En om Frikkie is die ou wat sy hier die meeste galjoen gevang het, wat ek hier gekom het, en dis ook van die vroege 70's af. Nou sê die ons altyd, ja, maar om Frikkie het so baie vis gevang, en sê ek, ja, maar hoekom? As die son so ons uitkom, dat ou Frikkie onderlangs die see gesit, en as die son vanaand sak, dan het ou Frikkie teruggekom. Met ander woorde, hy was die hele dag was hy daar. So as daar vis verby kom, hy het hier. Hy het altyd gesê, hy het so'n suikersakkie gehad wat aan die fiets se raam gehang het. Hy sê, as die sakkie nou vroeger vol is, dan kom hy vroeger huis toe, maar so nie, waar hy vang tot die sakkie vol is, dan kom hy huis toe. Ja, dit vandag klink het snaaks, maar ek meen, dit kan nog gebeur, dit was die manier gewees. Oké, en meneer Wessels was 'n onderwijser? Ja. Wat is school? Eers, Velddrif het ek opgehou. Was Kersbos, het sy eie laarskool gehad. Okay. Ek was hoof van laarskool gewees van 1978 af tot 90. Okay. Toe het ons allemaal gaan meer met Velddrif boot, het ons een school geword, want jy kon toe nou sien, daar is nie meer so baie kinders dat jy twee skole aan die gang kan nou nie. En Was Kersbos het eindelijk een aftreeoord geraak. Okay.
Okay. Jy weet, dis alles mense wat so toe gekom het, die eiendomme is te duur, is nie van, jy weet, dis jy, gaan dit nie sommer koop, jy kan op die dorp hier baie goedkoper bly. En daai eiendomme se waarde het geweldig opgegaan, want dit was, as jy nou daar gaan kyk, elke twee ouens Transvaal. Okay. Ja, nee, hulle is nie. Nee, ja, dis ouens wat daar vakansie gehou het, jy weet, en gesien hulle is lekker en so aan en toe nou maar op die ouens skies toe hy aftree het en nou maar het en nou maar so toe gekom. Jy verwys nou na die integrering van die skole. Ja. Hoe die mense dit gevat? Kyk, op daai stadium kon almal, ek weet toe ek hier gekom het, sou jy gesê het nooit, nie. Jy weet mis hoe dit met skole gaan. Elkeen het sy eie tradities. Die ene is, het was een middelbare school, tot staat achter het later een hoërskool geword. Daai een was net een laerskool. Maar elkeen het sy eie tradities, sy eie mense, hy was, sy pa was daar in die school, hy was daar in die school, sy kinders met daai soort van ding. Maar, dit is op die ouwe, dit een mens op een mooie manier kon jy dit doen en sê, hoor hier, daar is nie een ander manier waarop ons dit kan doen. Want die getalle en jou projecties voor en toe, sê vir jou, hier gaan in die volgende 5 jaar, gaan hier nie genoegse paaikies wees om met jou vrou te rechtver. Daar is nie op, welk graad nie is nie. So met ander woorde, ons moet beginne dink daaraan, en daar het in elk geval een schoolbus geloop vir die hoërskoolkinders. So, ek het eenvoudig aangegaan, ek het die bus vir hulle gerei en ek het net die klompie wat nog oorgewees het, het ek saamgevat. So het was eintlik baie makkelijk geweest, baie goed gegaan. Maar die, my collega wat boer van Velddrif op gewees het, ek meen, ons was jarenlange vriende, so dit is het regtig nie, dit het nou nie moeilikheid gemaakt. Dat is maar altyd, dit is een goeie vraag wat jy vraag, want normaal werk met sulke goed, is daar maar altyd een bykie wrijving. Maar dit, in hierdie geval het dit nie gewerk nie, ouders is regtig ook kop gewees. Die mens kon het mooi stel en sê, wel, dat jy hapie bekleed in feit, is onmoontlik. Ek hoor jy. Ja. Enige herinneringe van die school ook daar, wat jy bijval, wat jy altyd sal herinneren daar en daar? Ja. Kinders was totaal anders en ongecompliceerd as jy aan vandag sien. Totaal anders. Dit was nog, ek meen, hy het ook in die see groot geword. Die enige, Weinrich. Hy was in graad 7 toe, staat het 5. En ek het toen nog baie vinnig agtergekom, maar hierdie ou het nie 'n maklike lewe nie, hy het by 'n tannie van hom het hy gebly. En om 'n sakgeldjie te hê, daai man s'nachts ook vis gevang, met net haders gevang, dit is nou maar die groot verkoop gewees. En maal is so 'n tal, maar ewe skielik sal ons, dat is hy nie daar nie, maar bel ek sy tannie, sy die café gehad. Sê ek, Annie, waar is hy? Nee, sy het vir hom koffie geneem, maar toe is sy nou weg. Nou weet ek voor toch, hy het nou, hy het die hele nacht vis gevang. En hy het toe net weer aan die slaap geraak. Nou, hy het nou net op, en sê ek, kom. Dan het die man nou net aan die slaap geraak. As hy nou maar, as hy doodgelukkig nie het so ruit kom, nie het so ruit gaan. En so het ek wel om deels na het 5 gekrys. Ek meen, daar was ek, jy kon nou vreselik, hardhandig opgetreed, maar het is nog geen verskil hoegenaamd gemaakt, die ouse omstandighede was so gewees, dat jy moes sympathie hê daarmee, en vat het nou maar net, dat hy net nie te ver achter raak, jy gaan haal hom nou maar liefers, en sê kom op, kom. Maar het was baie, was plaaskinders, ek meen, dit was heel gemakkelijk, ek meen van die see kon jy om niks leer, niks, hulle het van alles geweet. Enig iets anders wat jy wil bijvoeg? Nee, wat ek nou op die oomblik jy aan kan dink nie, nee. Nee. Ek kan maar net sê, dit is een ongelooflike, wonderlijke stuk wereld hierdie. Ek meen, ek is nou eindelijk een Suidkus mens, maar die Westkus het een manier om onder die ouse vel in te klim. Jy is later vir hom so lief en ook vir die mense wat hier bly. Nou moet ek vir jou daarby sê, jy moet hierdie mense, moet jy ken, en jy moet hulle aanvaar met hulle snaaksighede en hulle dinge, en, want as jy dit nie doen, dan gaan jy nie aanvaar word. En ek kan vir jou sê, die oomblik as jy aanvaar is, en hulle reken,
jy is nou een van hulle. Dan kan jy nou 'n ou doodslaan en hy kan langs jou staan en hy sal in die hof van sê, hy het jou nooit daar gesien, jy was nie daar nie. Hy sal jou beskerm, dis absoluut so. Maar as ek nie van jou, dan moet jy weet, dan is jy, dan is jy op die verkeerde pad, dan gaan dit nie met jou goed gaan. Nie is rarig, hulle is, ek het kan om die een ding sê, die man wat het die dag gesê het, het so paar jaar terug van ongeluk. Hy was ook een opgeleide onderwijzer gewees, maar hy het later kon visvang hier. En hy het een aand van my gesê, ek het nou amper die onmoontlike reg gekry. Toe sê ek, wat is dit nou? Sê ek, hier is een vreselike ding van, as jy oor die brug kom, jy is een inkom, jy oor die brug gekom, so gesê, jy oor die brug gekom, dan moet jy eers, met jy laag proef jou land af, want hulle hou vir jou nou dop, hulle wil kyk of jy nou gaan inskakel. En as jy nou inskakel, so ek gesê, dan is jy reg, en as jy nou nie inskakel, toe sê ek, maar jy het oor die brug gekom, en jy het reg gekry om in een kwestie van 30 jaar, om een echte Weskusser te word. Okay. Nou dit was nou vir my, dit het nou vir my baie lekker dat voel, maar dan, nou weet jy, jy weet ouwens, ja nee, die ouwens alright. Maar dan moet jy ook bereid wees om saam met hulle die pad te loop. As jy zwaar kry, moet jy saam zwaar kry, jy moet, en jy moet, jy weet, jy moet om help op alle maniere wat jy kan. Dis altyd party, dis nie altyd makkelijk, want die manne kan maar dwars op wees. Maar as die aanvaarding daar is, ongelooflik, nee, dis maak my ook klop mense hier. En dis nou so lekker, ek meen, as ek nou dink, ek is amper 38 jaar, 39 jaar wat ek al hier is. As jy nou nie, my kleinkinders kom hier uit Durban wil het, en kom keir hulle hier, en stap ons in die winkel, dat is nou vir hulle die grootste aardigheid, want allemaal groep. Want of hy was by my in die klas, of sy ma was by my in die klas, of sy oom, of sy, jy weet, dis, dis nou wat jy van daar goed doen. En jy ken die hele familie. Dis, nou soek een dag, hy, ek is op terreindienst boven die school gewees. Die kom die klinkies aangehaard, en hulle sê vir my, ja maar at die huil, hy sê nou, graad 1, dis nou een vreselike ding, at die huil. Nou kom ek by at die, maar at die huil, ek my tranen spat om drink, so, hulle sê die ken die mense ook goed. Ek sê vir hom, at die wat is hy sê, meneer, die kinders sê vir my Kool, dis nou die bynaam Kool. Die ek loop staan, ek sê, kom nie sê. Ek loop op die kop en weet, ek sê vir hom, jou opa is Jorie Kool, jou oom is Tommy Kool, jou pa is Pieter Kool, jou oom is Tollas Kool. My kind, maak vrede, jy is een Kool. So is eindelijk die kwaai naam. Dit is, jy, dit is voorbij, jy is een Kool, klaar. So jy moet maar vroeg vrede maak daarmee, dit gaan nie anders wees. Ek neem al die mense in die dorp en ook so na mekaar verwijs, as ek van die Ja, ek het even die ene gesê wat so lekker vis gevang het, dis die slaai. Nou daar was byvoorbeeld, die groot story gaan hier oor, dis mense met precies diezelfde vanne. En die voorletters is precies diezelfde. Verstaan so. Maar, dis verskillende mense. En toe het hulle daar opgekom, dit is byna. So hierdie is die hele, hierdie hele een familie is die slaai, hierdie klomp is die Kool. En daar is een spul, ek meen, daar is die bokwachters, daar is die... Nee, die hele dorp is vol van hulle. Maar hulle vernoem jy ons gewoonlik na jou natuur of na ja, dat jy doen? Ja, nee, dit is so. Nee, jy oorspronkelijk is my so sieke man in die natuur gewees, dat ek weet nou nie, maar ek weet net, jy moes, as jy nie verwijs het na die ouse bynaam, dat jy nie, dat die ou, wie jy praat het, jy geweet nie, dit is nie. Jy moet gesê, die man is in vrugge slaai. Ok, nee, dan is het terug. Of is jy honde, of is jy... Nee, en al die byname was nie so vleiend gewees. Ek meen, daar is partij van hulle wat jy mis dit maar in die hart opgesê het. Jy moes vinnig met wat ek gekom het as jy die naam gebruik. Nou is die mense so moedswillig gewees op die see, dat hulle ons nou allemaal in verbinding met mekaar met die radio's. Dan roep hulle nou mekaar, die weet net, dan gebruik hulle die ouse byna. Voor die ander kans is, voor die ander skipper, sê, Boeta, dat is die manne kwaad, luister. Maar die een klomp was nou, hulle bynaam was die honde gewees, dus hulle genoem die boelietjes. Die hond is mis nou een boel.
dat hulle vir die oom op die stel het hulle geblaf. Mm. Ek het dit nou eeuw worden gehoor, dat ek saam weet jy nou op die boot is. Toen soek hulle nou waar is die specifieke ou nebiet. Blaf lief. Nou die volgende oomlik luister, toe kom daar woorde oor die stel, maar toe wil hy man weet wie is hy vark met hom. Het is hulle moeilik, hy is rarig, hy was bitter kwaad gewees. Lapas het, was Kersbosse kant, ek weet jy vir die kant toe geleid. Dis waar die gouden buis, die skip, dis waar hy geleid. Okay. En dis waar Diaz, die eerste mal, hy het hier vandaan af, hy het hier water geskip. Yeah. En de Gama het ook hier geleid. Okay. Daar is toe die van oorkant, daar waar die pilare daar so sit. Dan sê hulle vir jou nie, de Gama was daar gewees. Maar gaan lees die ouse reisjournaal. Dan kom jy achter, van die bergrivier sy mond af, en dit was nou die ou bek, het was aan die kant. 9 kilometer, die kant toe. Daar was hulle gewees. Aan die ander kant is te veel klip, want hulle die bote op met laagwater laat uitkom by die kant toe, en het hulle gestut. En met hoogwater, en met laagwater is hy gekalvater, is hy morsels in die goed afgeskraap, en is hy weer dig gemaakt, dat hulle weer met hoogwater kan uitgaan. En dis ideaal, ek meen, hier is so voorbij, dis so vlak. Vir amper kilometer in, is hy nog maar in 12 meter water. Is vlak, baie vlak. Is een baie mooie wereld. Hierdie ene stukje boek, dit moet ek jou dan vertel. Toe ek hier gekom het, het hulle verwijs daar recht voor die lapa. Daar die ou mense gepraat van, as ons nou gaan stomp nie is in het zwaf afhang die boot. Hulle noem het die groun. En sê, die groun, wat is die groun? Nee, die ou mense, dit is die plek sy naam, dit is die groun. Diep, want daar is klippe onder die water, daar is sand achter, maar is klippe voor. En eens toe om Johnny uitgelaat, wat ek nou na verwijs het, hy het een dag toe sê ek om Johnny, wat beteken hy naam, die groun? Toe sê ek, kom ek sê nou weer. Die ou mense kon nie baie goed lees of skryf, maar hulle het daarom so effens een manier gaan. En daar het op een ou sierkaart het gestaan foul ground met sterretjies gemerk, wat vir jou sê, oppas, hier is klip hieronder. Jy moet hier so, hy loop wyd om die punt. Foul ground. Hy sê die foul het wel dood gewees. En die ground was die dier was weg. En toe het hulle gesê, maar die Engelsen sê die plek sy naam is die Grou. En hy is tot vandag toe. Hy praat, vraag vir iemand hier, is daar vis op die Grou? En hy sê vir onmiddellik en sê, ja nie nie, daar voordat hy paar gevang. Dis die Grou, tot vandag toe. Wauw.